10 maniere hoe die karnivoor dieet jou niere beskerm. Nommer 1, dit verlaag jou hoë insulienvlakke. Hoë insulienvlakke wat veroorsaak word deur 'n verkeerde eetleefstyl, opreguleer jou aldosteroonhormoon op die byniere. Die aldosteroonhormoon reguleer soutretensie, waterretensie in die niere, en as gevolg van hoë insulienvlakke kry jy dan hierdie hoë bloeddruk. So 80% van hoë bloeddruk is veroorsaak deur hoë insulienvlakke, wat die karnivoor dieet vir jou kan wegvat in daardie geval. Die tweede manier hoe die karnivoor dieet, as jy dit reg doen, gaan jou niere beskerm, is deur jou urinesuurvlakke af te kry. So, wanneer jy die regte vetpersentasie doen op die karnivoor dieet en jy eet die regte hoeveelheid volume, dit is wat die coaching vir jou gaan leer, dan kan jy absoluut jou urinesuurvlakke afbring. Ons het baie getuienisse oor hoe mense wat met gout gesukkel het, ontslaag geraak het van hulle gout, afgekom het van hulle goutmedikasie in samewerking met hulle dokter, want jy moet altyd jou medikasies met jou dokter bespreek. So, die derde ding hoe die karnivoor dieet jou niere kan beskerm, is dit bring jou hoë glikosevlakke af. Hoë glikosevlakke is absoluut 'n rede vir glikasie in die are. So jou aargesondheid gaan verbeter met die karnivoor dieet. Die vierde ding hoe die karnivoor dieet jou niere gaan beskerm, is dit raak ontslaaf van alle oksalate en lektine. Oksalate is plantverdedigingsmeganismes wat byvoorbeeld in dinge soos broccoli en spinasie is, en ook in ander speserye wat ek jou meer gaan oor vertel in die coaching wat ek en jy gaan doen op WhatsApp video call. So, jy raak ontslaaf van daardie oksalate. Oksalate is die oorsaak van 80% van alle nierstene. So jy raak ontslaaf van die risiko van nierstene. Die vyfde ding hoe die karnivoor dieet jou gaan help, is dit gaan jou ook keer dat jy nie urinesuur nierstene kry nie. 14% van alle nierstene is urinesuur nierstene, en vleis kry altyd die skuld vir urinesuur nierstene, maar dit is nie die hoofoorsaak nie. Ja, as jy karnivoor verkeerd doen, kan jy absoluut urinesuur nierstene kry, maar as jy karnivoor reg doen, dan kan jy dit wegvat. Die sesde ding hoe die karnivoor dieet jou niere gaan beskerm, is dit raak ontslaaf van alle fruktose. Ons eet nie vrugte nie en ons het ook nie fruktose in ons liggaam nie. Maar het jy geweet, as jy karnivoor verkeerd doen, kan jy hoë fruktose kry? Ja, absoluut. Want daar is sommige speserye wat MSG bevat, wat jou glikose oorsit na fruktose toe, en dan kan dit vir jou hoë urinesuurvlakke gee, van proteïene af. Die sewende ding hoe die karnivoor dieet jou niere gaan beskerm, is dit verbeter jou bloedsirkulasie. So dit verbeter jou aargesondheid, en so help dit ook die liggaam om dan die agste ding te voorkom dat jou niere seer kry, is dit vat jou inflammasievlakke laer. So op die karnivoor dieet gaan jy natuurlik in ketose, en jy gaan baie ketone hê wat help om jou inflammasievlakke af te bring. Jou TNF-alpha, interleukin 6, seinmolekules word afgereguleer. Die negende ding hoe die karnivoor dieet jou niere beskerm, is dit raak ontslaaf van alle toksines. Ons eet nie meer toksines op die karnivoor dieet nie. In hierdie karnivoor patties byvoorbeeld, is hier net growwe pink Himalayan sout en as jy wil growwe swart peper. As dit vir jou toegelaat is op die karnivoor, maar daaroor gaan ons praat in 'n coaching sessie. En die tiende ding hoe die karnivoor dieet jou niere beskerm is, jy raak ontslaaf van jou metaboliese sindroom. En ek gaan julle nou-nou vertel, wat is metaboliese sindroom? WhatsApp my, doen karnivoor keto word coaching, jy kry 200 plus resepte, kry elke dag 3 resepte, jy kry my as 'n accountability partner, ek coach al vir 6 jaar op die karnivoor dieet, en jy kan my op jou WhatsApp hê. Kyk na jou bordfoto's, ons maak unieke aanpassings volgens jou situasie, en dan het ons die bootcamps, die mindset bootcamps, en die opvoedkundige bootcamps, wat ek jou meer sal van vertel. Daar's verskillende pakkette, WhatsApp my.